Ek hoop dit gaan baie goed met julle. Hierdie week leer ons van die getal nommer 7. En terwyl ons na die storie gaan luister, gaan ons van 7 paddas leer. Hierdie 7 paddas is baie lief vir swem. Julle moet die storie geniet van die 7 paddas en dan al die aktiwiteite geniet. Vandag se storie gaan oor 7 paddatjies. Hulle is maats met die 6 eende en die 6 eende vertel vir hulle hoeveel pret hulle in hulle nuwe huis het. Hulle nooi die 7 paddatjies om hulle bure te word. Die paddatjies het plek nodig om te spring, so hulle besluit hulle huis moet sommer groot wees, want hulle wil op en af rondspring. Daar moet genoeg ruimte wees vir hulle om dit te geniet. Die getalsimbool 7 en die getalnaam 7 kom voor op hulle huis. Daar is ook 7 deurklokkies op die deur. Die paddatjies is nie altyd lus om deur die voordeur te kom nie. Hulle spring sommer in en uit deur die venster. Hulle hou baie daarvan om te swem en hulle besluit hulle moet 'n groot bad maak. Hulle het 7 slaapkamers en toe besluit hulle ook sommer om 'n dammetjie vir hulle in die sitkamer te maak. By die dammetjie was daar 7 lelieblare. Dan kon hulle sommer daarop sit en in die water spring. Hierdie 7 paddatjies geniet dit verskriklik by hulle nuwe huis. Elke dag swem hulle heerlik in hulle sitkamer. Kom ons kyk na die syfer 7. Ons het mos nou die storie gehoor van die huisie. Van die huisie waar daar 7 paddas gebly het. Kom ons kyk. Hier is 7 se syfer en 7 se kolkaart en ook 7 se naam. Kom ons kyk hoe maak ons 'n 7. 'n Lang worsie gaan jy uitrol. As jy jou lang worsie klaar gerol het, gaan jy hom draai. Kom ons kyk hoe lyk die 7, maats. Die 7 begin hier, reguit lyntjie en af. Dit is 'n groot 7. Kom ons maak 'n klein 7. Ons rol ons klei. So as ons klei klaar gerol het, dan buig ons ons klei. Kom ons kyk. 7 gaan 'n reguit lyntjie en af. Dit is hoe die syfer 7 lyk. Kom ons maak 7 klein balletjies. Rol met jou handjie. Daar is nou 1. 2. 3. 4. 5. Skuif ons 7 'n bietjie. So daar's 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 balletjies. Kom ons kyk weer ons 7. Ons 7 lyk so. En dan is daar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 balletjies klaar. Jy kan ook nou jou balletjies vat, jou klei vat, en jy kan jou klei gebruik om 7 balletjies te maak. En dan ook sommer die syfer 7 met jou klei te maak. Geniet dit! Ons het vandag gewerk met die getal 7. En ons het 7 paddas getel. Kom ons kyk hoe maak ons die syfer 7. Kyk mooi hoe hou ons ons koutjie vas. Begin bo, streepie en af. Tel op jou handjie. Streepie en af. Tel op jou handjie. Streepie en af. So lyk 'n nommer 7. Kom ons tel gou weer ons paddas. 1 2 3 4 5 6 7. Daar is 7 paddas. 7 paddas en dit het in die huisie nommer 7 gebly. Kom ons tel weer. 1 2 3 4 5 6 7. Daar was 7 klein paddatjies wat baie lief was vir die water. Kom ons tel. 1 2 3 4 5 6 7. Hulle het altyd op 'n boomstomp gesit. Eendag besluit die paddas, kom ons gaan spring in die water. 7 klein paddatjies sit op 'n stomp. Een spring in. Net 6 paddatjies bly oor. 6 klein paddatjies sit op die stomp. Een spring in. Net 5 paddas bly oor. 5 klein paddatjies sit op die stomp. Een spring in. Net 4 paddatjies bly oor. 4 klein paddatjies sit op die stomp. Een spring in. Net 3 bly oor. 3 klein paddatjies sit op die stomp. Een spring in. 2 bly oor. 2 klein paddatjies sit op die stomp. Een spring in. 1 paddatjie bly oor. 1 klein paddatjie sit op die stomp. 1 paddatjie spring in. Niks bly oor. Niks paddatjie sit op die stomp. En niks spring in. Die maats by die skool stuur baie liefde en ons weet julle by die huis leer sommer baie lekker saam. Geniet dit en werk lekker hard. Totsiens.